Hees ingeskakel by die grit ontbyt en Eskom is vanoggend weer in die kolleg. Ons gesels met die energiekenner Theblom. So goeie môre en hartlik welkom teet. Baie dankie. Ek wil vandag spesifiek fokus op die sogenaamde regryk plan, maar voordat ons by modies en dis meer uitkom, wil ek verwys na 'n onlangse stelling, ehm um, en ek het hierdie nou raak gelees op Netwerk 24. Jy is van mening dat Eskom sy personeel met 30000 moet sny en die elektrisiteitspryse tot 40 sent per kilowatt dan nou ehm moet verlaag. So ehm, praat net van so 'n bietjie meer uit oor hierdie stelling. Ag, dit is baie maklik. Ek vind dit is natuurlik 'n eh gecontesteerde stelling, maar uit die aard van die saak, eh baseer ek dit op die Wêreldbank verslag wat aangetoon het dat Eskom vir sy groot eh uitsette net 15000 mense nodig het. Nou is Eskom tans eh het dit 48000 mense gehad, hulle is nou 46 So as jy sê jy 15000 daarvan wegvat, dan los dit jou met ongeveer 31000 mense wat oortollig is. En as jy dan byvat die feit dat die Wêreldbank duidelik sê dat daai mense, almal, al die 46000 is op vier keer die wêreldstandaard salarisse vir so 'n gelyke pos. Dan praat jy van omtrent 31 miljard rand per jaar wat Eskom te veel aan personeelkoste bestee. Wat beloop Eskom se huidige skuldlas? Ehm um, okay, so Eskom se gepubliseerde skuldlas is 440 miljard uh, rand, mm. maar dit is 'n uh, mark syfer. Uh, in tussentyd kan jy nog omtrent so 25 30 000 miljard rand bylas by daai nommer. So is amper amper uh, 500 miljard en dan het hy nog so 100 miljard rand te uh, krediteer. Mm. As ons teruggaan na die vorige punt, as ek nou kyk met die reaksie van die vakbonde gister en die dreigemente in die in die bankwese en sien nou hoe by Nedbank wat hulle nou sê is maar 1500 en 18000 um oor weet overall die sê die yeah. Engelsbank as jy nie kan nie kon se onthou nie stel dit nie ander gee wees nie ek kan net nou dink is as, as wat die fokponde gedoen is jy nou sê 30000 mense moet afgelê word of selfs 1000 by kom Um, dit sal gonsies dink hulle loop op 'n of ander manier in die staat kan implementeer. Wel, en dit is presies die resep. Uh, ek ek neem aan dat die president kapsie maak in enige afdelgings. Uh en, en dit daarwe is daar gedeelte van hulle omkeerplan uh, tot nuut. Maar uh, ja, dit sal 'n probleem wees, maar uit die aard van die saak As jy die kragprys verminder na nou, waar hy behoort te wees, die pre-corruption price wat ek van praat, mm. dan sal jy onmiddellik as jy 'n uh, gekrediteerde persoon het wat daai afkondig gemaak, sal jy onmiddellik 3 miljoen nuwe uh, ou jobs terugbring in die ekonomie en want onthou daar is omtrent um, 10 of meer mine wat gesluit het. Daar smelters wat gesluit het. Daar's ander uitvoergeleenthede wat daar tot nultes. So ek dink en uh, dis omtrent 3 miljoen werksgeleenthede wat in die laaste 10 jaar toegemaak is weens Eskom se hoë pryse. So as jy mm -hmm. jy moet iemand kry wat die kredietwaardigheid het om hierdie aankondiging in die huidige raad het nie daardie kredietwaardigheid. Ek nomineer net so persoon verdedig Ek so. Ja, ek so, het hoor net in die verlede ook gesien sy <laughs> ja, voorspellings is baie nee, akuraat. Nee, wat oor daai? Ehm um, Ted, ek wil baie graag ook verwys na Eskom se eie voorgestelde regutplan en dit kom neer op 4 punte. So, die eerste een is verhoogde tariewe deur vorige Nersa besluit in die hof te beveg met 'n mikpunt om kragtariewe met sowel as 80% verhoog te kry. Dan sny die koste, maar dit word nie gespesifiseer nie, ehm um, herstruktureer of ontbondel. Ehm um, daar is ook niks daaroor verder gesê of gedoen nie en ek wil juist nou nou weet want ek bedoel dit was die sogenaamde oplossing vir al die staatsondernemings se probleme en dan toekomstige aansoeke by die regering vir nog reddingsboë was dan nou die vierde punt. W wat is jou kommentaar daaroor? Ek dink en, en en ek dink ek het eens kom hier so teen die muur want uh, hulle het voreen gepraat van 'n 9. regelik plan, 'n plan wat ek gesê het is niks minder as 'n to-do lys vir ingenieurs nie. Dis nie okay. 'n regelik plan nie. Nou het hulle voreen dag gekom met hierdie 4. regelik plan okay. en ek ek sou sê dit is so 'n amateurplan dat uh, enige skoolkind om dit selfs kan lewer. Nou uit die aard van die saak, regelik plan met twee vereistes. Een is hy moet uh, kwantitatief uitgespel word. Wofuur mm -hmm. graag oor wat het hy tweedens het hy tyd tyd uh, uh, uh horisone nodig. Jy kan nie vir ewig besig wees om reg te ruk nie. As jy in 'n Amerikaanse maatskappy genoteerde maatskappy uh, vat en dit is kom so groot maatskappy so ek kwalifiseer amper in daai selft kategorie, moet jy sê hierdie is 'n regstrik plan, dis wat dit gaan kos, dis wat dit gaan bespaar en dis hoe lank dit gaan neem. Yeah. As jy nie daai drie vrae kan beantwoord nie, dan dan praat jy met speletjies. Want daar is al Ek meen 'n hele rukkie terug is daar verwys na hierdie ehm um, sogenaamde plan om ook hierdie staatsonderneming dan nou in 3 dele te verdeel. En soos ek sê, dit was die groot oplossing gewees. Maar was daar 'n aanvanklike tydsraamwerk ook daarvoor gewees? Nee, absoluut nie. En daardie omkeerplan om te ontbondel Paster die agt spesialiste wat oor Kersfees laas jaar aangestel is deurme Ramaphosa, nie deur Eskom self nie. Mm. En dit het, het onder andere ingestel die vorige uitvoerende hoof van Eskom wat bedank het oor sy konflik van belange, mm. as wel as die vorige ou vorige uh, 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 finansiële hoofsie meneer Duwys van Londen. Nou uit um, die aard van sake is daardie verslag en die ander tegniese verslag van Eskom wat in Februarie maand uh, voorgelê moes word. Dars, dit was dit is nie gepubliseer nie. So hoe kan die publiek vertroue hê in dokumentasie wat nie ver, nie gepubliseer word nie? Ja. Yeah. Tweedens het hulle nou by hulle laaste konferensie laas woensdag gesê, laas Dinsdag gesê dat hulle 4. regelmatig plan. Hierdie nuwe een is deur twee internasionale konsultasies besig geleë bevestig en bearm. Maar nou hoekom noem hulle nou nie wie dit is nie? Ja. Yeah. Ja, dis ou dit is 'n goeie vraag. Dit dit, dit maak dit baie interessant. Ehm um, die bring jy lyk like, verder nog al donker want daar is ook ehm um, beerkragies ook weer tersprake. Wel, volgens Ekkom se eie benadering eh uh, is het het hulle voorspel dat hulle miskien 26 dae hierdie hierdie winter eh uh, beerkrag kan hê. Mm. Uh, die die feit dat dit nie gebeur het nie, maak mense miskien bly. Maar dis kortsigtig want die rede hoekom hulle nie uh, beurtkrag hoef in te stel nie is omdat hulle hulle uitvoerig uitvoer gesny het. Zimbabwe so sit met krag van 10 uur in die aand tot 4 uur in die oggend. Jy kan nie 'n ekonomie so bedryf nie. So ons is besig om al hy's in Zimbabwe hiernatoe te nooi want hulle kan nie daar werk nie. Dis die een ding. En tweedens, die ekonomie is in die knyp en dis hoekom ons ook 'n uh, surplus krag het. Uh, en dit is ook slegter nie, want dit gaan beteken dat duisende mense op die punt is om afgelê te word. Ja. Mm. Yeah. Die, die die wat my bekommer is elke keer word ons gepaaie. Jy weet en en dit is met swaar gewigte soos so so 'n Provin Gordon wat die meeste mense voel hulle kan nou vertrou. Maar yeah. op hierdie stad weet jy is nie of, of hulle enige iets kan uitry nie want dis letterlik elke dag. Dis asof daar niks gebeur nie. Ehm um, so mes, ek so. weet net nie of daar enigsins uh, lig in die tonnel is nie. Nee, yeah, absoluut. Uh, so in Engels sê hulle we're kicking the kicking the can down the road. Helaat nie, hulle het nie die gutspe om 'n plan aan te vat nie want dat die implikasies van die plan aanvat beteken dat haar afleggings moet wees, wat moet teruggesny word en ek dink hulle hulle is te bang om die korrupsie kort te knip. Jy moet onthou, elke week kry ek ekstra verslaa oor huidige korrupsie. Ons praat nie van die Guptas en daai manne nie. Die huidige korrupsie by Eskom beslaan meer as 3.5 miljard rand 'n maand net op die steenkoolrekening en ek het nou die feite van wie betrokke is by daai by daai korrupsie. Dit is okay. nou onlangs gepubliseer. Uh en so dat kan ek kan weet dat dis nou publieke kennis. Maar ek min ek was van 2008 bewus van hierdie korrupsie op die steenkorekening. Mm. Plus daar's nog meer op my Dopik Ghusili en Ngula. Oor 230 Billondrang se korrupsie betrokke. Is mm. komer wek. Ons gaan mm. 'n bietjie later gesels oor Moody's waarby ek baie graag wil uitkom en dan ook die Eskom seniors. Jonne, daar's dalk nie lig aan die einde van die tunnel nie, maar ek het vir jou 'n flitslig hê. <laughs> ja, dankie. O, oh, flitslig. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek oor Eskom met die energiekenner Tet Blomme by ons in die ateljee. En ek wil bitter graag uitkom by Moody's wat Eskom waarskynlik oor die omdraaiplan. Uh, interessant genoeg moories verwag Eskom se finansieringskoste sal in die lopende boekjaar weer meer wees as hy kontant vloei. Absoluut uh, en dis hoe wat neer. Eskom se se so EBITDA was uh, uh voorheen laas jaar 38 miljard rand, hierdie jaar se so 33 miljard rand en sy rentekoste het opgegaan van 60 miljard rand na 70 miljard rand toe. So dit is ook dis dis 'n groot uitdaging. Nee, absoluut. Ek meen ek moet dink die aftrekkort wat hulle op sy rente te dag en daar alweer daai nou die die ekstra geld nodig van die van die regering van die fiskus. Ek dink dit vir my interessant is, is om om te sien ook hoe ehm um, Eskom senior's dan nou aandring op salarisverhogings. Ja, absoluut. Ek meen eh uh, dit sinderhof belaglik want daar's nou groetend um, 600 van hierdie mense eh uh, toe ek destyds by Eskom gewerk het, toe ons dieselfde uitvoer eh uh, of dieselfde krag opgewek het as as wat hulle tans doen. Uh, eh uh, was al 40 senior bestuurders gewees. Mhm. Uh -huh. So dit is belagliker jy nou sit met 600 van die mense. Ek weet nie wat se werk hulle doen nie want ek weet nie hoe verdeel jy 40 take in 600 en, en ja. uh soortgelyk by Kuiberg. Uh, die stages was al een hoofbestuurder by by Kuiberg gewees. Daar nou was nou 14 en ek weet nie hoe pas jy 14 mense in een kantoor om een lesenaar nie. Ek dink ek wil net vra dat jy dalk net vir ons so 'n bietjie uh 'n tipe van 'n uh, net so bietjie opdateer in terme van die kragstasies in die huidige stand van sake by al hierdie kragstasies. Oké, okay, so ja, die steenkoolkragstasies het nog almal 'n tekort. Eskom het destyds gesê hy sal teen maartmaand eh uh, voltaalig wees met sy eh uh, eh uh, ehm eh uh, eh uh, sy spens uh, steenkool, mm -hmm. maar uit uh, die aard van sake is hulle besig om nog 900 miljoen ton steenkool aan te koop om by daai voltaalige uh, bedrag steenkool te kom. Eh uh, en uh, en en 900 miljoen ton steenkool is gelyk aan gelyk staan aan 1.5 kragstasies se steenkool oor ja. hulle lewensyd. So ja. uit die aard van die saak is, het hulle Enerrie en dit is wat ons deesdaags in 2007 vir hulle gewaarsku het dat teen 2015 hulle gaan probleme hê met hulle steenkoolverkryging. Uh, maar ja. hulle het dit nog nie opgelos nie. Hulle het nog nie langtermyn kontrakte in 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 plek gestel nie. Ja. En te, tweedens eh Boop eh het ek onlangs 'n verslag gelees wat ek deesdaags Uh, ontvang dit maar nie kom publiseer nie oor wie die maatskappy is wat Eskom meer dubbel vra vir die soortgelyke steenkool as wat hulle elders in die mark kan verkry. Ja. Hm. En nou het ek op my woorde gekom. Ek wou gesê dit bring ons net op hoogte. So die liggies is nou hier ook aan. <laughs> maar ehm um, ek wil ook net verwys, jy weet <laughs> Ek mis dink aan iets soos beerkrag wat 'n moontlikheid is. Ons weet dan nie gaan dit nou geïmplementeer word of nie, maar is daar hoop in 'n werklike oplossing vir al hierdie staatsondernemingseprobleme? Nee, kyk, daar staan net hoop wese as daar 'n gevoel is by die regering of 'n wil, die wilskrag is om die saak aan te aan te tree. Hierdie regering het nie die wilskrag om mense af te leen nie. Hierdie regering het nie die wilskrag om die korrupsie stop te sit nie. Mm. en hierdie regering het nie die tegniese vermoë om van hierdie bedrywe te bestuur nie So, is daar moontlikhede? Ja, absoluut. Daar is 'n groot op, uh geleenthede vir ander verskaffers om nou in die mark in te kom. En ek is juis in gesprek in 'n adviseur van die nuwe verskaffers wat uh vir ons lewe baie meer beter gemaak uh as om net af, van F Eskom af uh, afhanklik te wees. Ja. Hier is 'n vraag van Shal Lambrecht wat sê, "Hoe groot impak het Eskom se probleme op ons watertoevoer en water suiwering in Suid-Afrika?" Opshidrone 100% 'n pak. Eh mm. uh, die veral gouting. Eh uh, daar's 'n uh, een krag een pompstasie wat in 'n pommelange geleë is mm. wat eh uh, meer as 40 jaar oud is as my my inligting korrek is. En die onderhoud bereik by, by pompstasie is meer as 10 jaar agterstallig. Mm. En daai elke keer as die krag afgaan, dan veroorsaak dit 'n groot probleem by daai pompstasie. Dit veroorsaak probleme met die druk en die en die die die, die uh her in uh, 'n begin van die van die pompe uh jammer en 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 ons is baie afhanklik van daai een een pompstasie as hy breek en ons het nie parte nie dan het ons 'n groot probleme gehad mm. het. Hiersoortienus vra, ehm um, as jy net van die korrupsie goed weet in die lewering van die steekel, hoekom oorhandig hulle nie inligting aan die NVG nie? As dit moilik. Nee, absoluut. Uh nee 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 nee, ek dink uh, die mense moet mooi besef dat Jesus, jy kan nie net loshandige inligting indien nie. Dit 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 dien geen doel nie. Hmm. Uh, uit die aard van die saak moet jy dan 'n uh, folder 'n uh, 'n uh, dossier opstel hmm. met al die uh, inligting en en 'n beëerste verklaring. En en ek het 36 van daardie verklaringe wat ek moet doen. Sommige Samen is aangestelde in informasie wat tot aan staf, die stafende inligting. Uit die aard van die saak het ek een van hulle gedoen toe ek by my voordrage wegklewe was en daai leer het weggeraak. Mm. En my hoop wat my gehelp met die stafende inligtinge van my weggeneem. Ek het nie teenstaande dat haarteka weg is, wel daai dossier voltooi die uh, tweede keer en dit orangig aan die uh, SIU en dit is nou omtrent 'n jaar gelede mm. en ek wag nog om te hoor wat as die uitkoms daarvan. Hulle sou dit uh, op die hofron gesit het want hy was in 'n volledige uh, toestand gewees, maar dit uh, lyk like my daai leer het ook weer weg geraak. Mm. En dit is die probleem wat die publiek nie van bewus is nie, is daar's nie 'n wilskrag om hierdie goed uitgesorteer te kry nie. Yeah. En ek vermoed, ek wil nou nie die uh, oor die toutrappie, maar ek vermoed as jy die kombers lig gaan jy baie snaakse hande en snaakse mense se hande onder raai kom versien en ek dink dis dis waarvoor baie mense in die gevolgingsgesag gevo mm. of bang is mm. of nie die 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 moed het om dit aan te pak nie. Ek is baie bly jy verwys daarna want ek het onlangs na 'n interessante gesprek of 'n onderhoud ehm um, geluister waar Dawie Rood van die Efficiency Groep ook kommentaar gelewer het en hy was van mening, as ek nou reg kan onthou, dat politici eintlik een van die grootste probleme is veral met betrekking tot hierdie kwessie ook as ek reg kan onthou. So, dink jy dit is so? Dink jy dit is maar die grootste uitdaging in die stadium? Die regte ding se saak is die bloedie se in beheer van die land. Ja. Uh jy weet hulle is die regering, hulle party en uh hulle het hulle nie die wilskrag hê om dit goed skoon te maak nie. Dan is dit so moeilik. Ek meen, ek weet as 'n privaat vervolgings en hulle anders ook vervolging want jy kan net soveel vervaagd vervolging doen en dit kos kos uh, appar en ei. Eh uh, en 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 weereens ek meen ek werk op my eie. Ek, ek ek het 'n hawe vernood gehad en in dieselfde nou tot niet. Eh uh, sênde dat ons nie voldoende fondse inkry om voltyds hierdie sake op te volg en navorsing te doen en dies meer nie. Uh, mense moet verstaan dat uh, dit is nie 'n amptelike Uh, ek is nie 'n werknemer by iemand wat vir my elke maand sorg nie. Uh, en jy moet maar mooi balanseer om aan die gang te bly. En dit is nou al 10 jaar lank so. So uh, dis maklik vir mense om te sê hoekom doen jy nie dit nie en hoekom doen jy nie dit nie. Uh, alles wat jy doen, elke keer as so jy kar prut maak, dan kos dit geld en en en, en die hart van die saak is as jy nie ondersteuning het nie, nie van sterk finansiële ondersteuning nie, maak dit baie moeilik. Ja. Yeah. Dit hmm. baie dankie dat jy vanoggend weer hier by ons kom kuier. Dit is altyd heerlik om met jou te gesels en te hoor wat jy te sê het oor hierdie spesifieke kwessie. So dit was dan die energiekenners Ted Blom. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe want ons maak seker ons hou jou neskuurig en op hoogte van sake met daaglikse byvoegings.